Useless hierdie PA van my. Worry meer oor hoe sy lyk as om haar werk te doen. Ah, to get good help these days. En hoekom het Cindy nie reeds my cappuccino gereël nie? En my croissant, die regte een. Nie die een met hoender en blare wat sy mos weet in my tande gaan vassit nie. Baie lekker om jou te sien. Oh. Baie dank. Baie dank. Baie dank. Ag, dis nou heerlik. Ek neem aan jy het Ja, maar hier useless PA vir my. Hallo, hallo. Ah, nee. Wat is nou weer? Tristan. Oh ja. Hallo, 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 hallo. Merci. Alexa, dit is nou tyd vir grimering. Kom, laat ons gaan. Kom, laat ons gaan. Jy kan hier kom sit. Ag, lief hemel, die stoel is baie laag. Maar toe maar. Okay. Kom ons haal hoed af. Goed. Okay. Bron? O nee, maar lieve hemel. Nee. Ek kan nie hierdie doen nie. Ek gaan aantrek, ja. Kyk net aan die kant toe asseblief. Okay. Okay. Hoor wie wat? Gaan roep vir my daai useless Cindy en sy moet my foon kom haal. Okay. Asseblief. Okay. Cindy? Ja. Kom. Luister, jy vat my foon. Ja. Luister vir my mooi. Jy kyk nie na my privaat boodskappe nie. Jy antwoord nie oproepe van enige iemand soos Ivy de Villiers of Sandra Prinsloo nie. Glad nie. Net as dit borge is. Het jy my? Borge. Ja. Borge. Okay. Go. Go. Oh. Okay. Okay. Hoe vernuftig. Kom ons begin. Okay, nee, wag. Nee, wag. Okay. Laat ek net 'n oomblik se spasie het, want ek wil nie vir daai spieël nou weer kyk nie, so Okay. Okay. Gee my net 'n oomblik. Okay. Okay. Ah. Jy kyk nie nou vir my nie, né? Nee, ek kyk glad nie. Okay. Flippin' hoender. Croissant. Hy sit daar vas ook nou nog. Okay. Hier is jou spesiale koffie. Okay, dankie. Een goeie ding vir die dag. Ekskuus. Oh. Oh. Okay. Goed, ga maar aan. Jy kan net toe vir my. Okay. Can you please like you? Jebo. Oh. Sonder Lift Airlines sou ek vragies laat gewees het vir die shoot. My useless PA van my. En sy weet mos ek wil 'n early bee wees. Thank you. Dan? Yes, I'm Okay. Thank you. Missy! Final checks, please. Happy? Okay. Klank, ouens. Testing, testing. Alles reg? Huh? You like it? You like it? Standing by? In 5, 4, 3, 2. Hallo, hallo en welkom by vanaand se episode rondom die tema familie en gesinsverhoudings is fiasko's. Ons bespreek die mees algemene oorsake hiervan, die verrykende en traumatiese gevolge daarvan en dan natuurlik, soos altyd, kom ons met die oplossings vorendag. As invalshoek en gevallestudie gebruik ons Momentum Aardklop 2025 se feesprogram. 'n Perfekte vertrekpunt, omdat soveel interessante families jaarliks in hul duisende van reg oor die land na hierdie fees stroom. Vir die paar kykers wat onder klippe bly, sommer net weer eens 'n herinnering. Momentum Aardklop vind die jaar vanaf 7 tot 12 Oktober in Potchefstroom plaas. Daai pragtige dorpie in die Noordwes, wat bekend staan as een van die gunsteling toerismebestemmings in die land. Natuurlik primêr danksy die lieflike Potchefstroomdam. Maar omdat ons nou na Aardklop se feesprogram gaan kyk, kom ons luister na wat Momentum die Naamborg te sê het. Momentum Beleggings het die laaste 3 jaar as Naamborg die pad gestap saam met die Aardklop Kunstefees. Toe ons daar die eerste jaar die fees saam met Alexa en haar span in 3 stede beleef het, reg na die inperkingstyd van die COVID-pandemie, sou ons nooit kon dink dat die fees so sou groei en talle mense in Noordwes, Gauteng en die Vrystaat sou raak nie. Elke jaar was 'n nuwe belewenis, met Potch weer die laaste 2 jaar die setel van die kunste in die Noorde. Ons het saam gelag, gehuil en geboogie by die teaters en die feesterrein en vele vriende op hierdie reis gemaak. Dit is dus vir my persoonlik 'n effense bittersoet oomblik dat Momentum Beleggings nie alleenlik meer die Naamborg kan wees nie. Maar ek weet ook dat ons met die ondersteuning van die hele Momentum groep hierdie jaar dit ekstra spesiaal kan maak. Momentum Beleggings Aardklop was altyd meer as 'n mondvol, so die nuwe Momentum Aardklop rol nogal lekker van die tong af. Ek is persoonlik al meer as 26 jaar werksaam by die Momentum groep. En ons kultuur van omgee en hoe ons belê in ons mense en die gemeenskappe wat ons dien, is een van die redes hoekom ek elke dag met blydskap werk toe gaan. Aardklop het momentum opgebou gedurende die laaste 3 jaar en met hierdie nuwe verwikkeling gaan Momentum Aardklop net voortbou op daardie momentum. Ons sien uit daarna om ons kollegas aan almal hier voor te stel gedurende die fees en te bou op die diep verhoudings wat reeds bestaan. Alhoewel daar 'n tipe bloudruk en strategie bestaan wat deur Alexa en span bewimpel is elke aardklop uniek met nuutskeppings, nuwe gesigte op die verhoog en verrassende nuwe aanslagte met produksies. Ons is baie opgewonde om te sien wat hierdie jaar se program behels en om saam met almal te kuier. Ek wil ook net hierdie geleentheid gebruik om vir 'n paar van my spanlede dankie te sê vir hulle passie, toewyding en harde werk die laaste paar jaar. Renée, Jonathan en die span van Sianda, baie dankie vir die energie en toewyding. Julle sou nooit kon dink julle sou so ingeslurp raak in die Afrikaanse kultuurwêreld nie, of hoe? Kom ons laat die aarde klop met Momentum in 2025. Pragtig. Nou maar goed, kom ons kyk na 'n paar produksies wat hierdie jaar aangebied word. Die meesterlike Ethel Fugard se Boesman en Lena debuteer. Boesman. Mag mens daai woord nog gebruik? Is nie baie PC nie. Ek sien daarom groot name is hierby betrokke. Christo Davids doen die regie. Christo is Errol van Sewende Laan, hoor. Ooh, en dan is daar die bekroonde akteurs Brendan Daniels, Lee-Ann van Rooi en Wiseman Sithole wat die rolle vertolk. En in direkte kontras hiermee slaan ons oor na ryk mense. Hulle is te ryk, hulle het stowe en alles. Die produksie 'n Begin is deur Nico Skeepers vertaal en Tinerie van Wyk Loos het die regie behartig. Die twee akteurs is die glanspaartjie Karel Nel en Sintyn Skutte. Nee. Daai is hulle regte eie troue. Hierdie is acting. Hulle vertolk die rolle. Goed? Ja. Die twee karakters drink ook te veel, as jy my vra. Die oorsaak van talle gesinsprobleme. En aansluitend beweeg ons aan na die bekroonde Philip Rademeyer produksie Stinkhout. Ek het op hotel hoeveel toekennings hulle nou al gewen het. Met Frank Opperman en Wilhelm van der Walt. Hulle speel omtrent 10 rolle. Hy sê tog, die budget was seker maar 'n bietjie klein. Maar daai een karakter suip te veel, man. En om eerlik te wees, soms raak mense ook net oud. Dit beïnvloed talle gesinsverhoudinge. Frank, die jare stap aan, my vriend. Hoe ook al, gaan kyk dit. Dis uitstekend. Vat dalk net tissues ook saam en moenie sê ek het jou nie gewaarsku nie. Van ouderdom en te veel drink gepraat. Margit Meyer-Rodenbeck bring haar produksie Ouma is op pad. Ai, vang jy my nou so onverwags? Ja, ek skink vir my 'n knersie. Party mense sê dit is slegte gewoonte, maar ek sê jou sleg is daar my goed. My goed is daar jou sleg, maar hierdie is goed vir my, hoor. 'n Knersie 'n dag. Laat die dokter wag. Dit is my lekker jonk knersie. Mense dink mens drink knersies omdat jy eensaam is. Ek, ouma, eensaam. Ag, nee, wat. Ouma, as ek eensaam raak, dan klim ek in my Toyota Yaris. Ja, en dan vat ek die pad, want ouma is op pad. Ja, so my daar na jou toe. Nou die dag gestop, jy piek op my. Hy sê, weet jy tannie? Ek sê, ja. Hy sê, jy het dan nou op 80 gery, dis 'n 60 sone. Ek sê, hy kaptein. Maar iemand het dan vir my gesê, 80 is dan 'n nuwe 60, hè? So ek sien jou daar by die Aardklop Nasionale Kunstefees. Gesondheid. Maar ons was nog laas by die ouderdom wat familieverhoudinge kan versuur, né? So, die produksie 88 met Connie de Villiers en Rocco de Villiers. Genade julle, ek het nie besef julle is al so oud nie. Wag, wat dan? O, verskoning. Net 'n klein regstelling. 'n Klavier het blykbaar 88 note. Niks met die ouderdom uit te waai nie. Die bejaarde minnesanger, Andre Schwartz, is te sien in sy Merry Christmas Elvis. Wat ons dan bring by die jonger mense en hoe hulle familieverhoudinge kan beïnvloed. Daar is mos niks so alwetend as 25-jariges nie. Nathaniel en Charles Du Plessis bied hulle nuwe produksie Nathaniel plus Charles is gelyk aan 25. Nou, hulle dra hulle jare daarom baie goed, né? 25. O, okay, alright. Dis hoe hulle deesdae lyk. Okay. En dan vir die regte jong klomp. Hoeveel egskeidings het babietjies en klein kindertjies nie al veroorsaak nie, oor niemand geslaap kry nie. Margit Meyer-Rodenbeck bring ook haar Liewe Heksie. Ai, weet julle, vanoggend, toe hoor ek Blommie kabouter sê klop, klop, ek sê die deur in slaap. Ai, sê, klop, klop, ek sê Blommie, ek wil nou nie snaaks wees, sê jy nie ore nie. Ek het gesê die deur is oop, kom binne, julle almal is welkom by Momentum Aardklop, by Liewe Heksie en die Wals. Ja, dis so 1, 7, 9. Nee, dis verkeerd. Ek dink julle moet maar vinniger kom, want julle moet my kom help tel, almal van julle. Die klein goed, die jong goed, die ou goed, die middelgoed, nie die dooie goed nie, ons kan niks met hulle doen nie. Maar die ander moet almal kom help tel van 3 tot 148. Julle kan maar kom. En dan gaan ons almal dans, want dans laat mens vrolik voel, né? En ek wil wals maak, sukkel, maar hulle sê daar's ook 'n ramba en 'n samba en 'n cha-cha. Iemand het selfs gesê daar's 'n tango. Ek sê ons nie dit 'n tango is so klein broekie. Ja, baie my ouma Lavinia het altyd gesê dis 'n tergtandjie. Ek weet nie maar van sy praat nie. Die Geelaks het gesê sy gaan kom twerk. Maar die wat wil twaak moet by die huis bly, want liewe ek sien die wals is 'n kindervriendelike persoon. En daar by die plek Momentum, ek kan nie die res onthou nie, maar ek weet hulle maak klop klop. Nou maar kom ons sluit die gesanik oor ouderdomme af. Met 'n klein bietjie raad. Hou ons pronkpodiumprojekte landwyd dop. Die leerders van laer- en hoërskole, as ook NWU studente, weet regtig wat hulle doen. So almal kan vir ons rustig raak, want ons kweek die volgende generasie teatermakers. Ander kwessies wat familieverhoudinge negatief beïnvloed is wanneer mense se egos te groot is, vol eie waan en selfbeheptheid, en eintlik wil hulle net tog so graag famous wees. Marion Holm en Dean Smith is te sien in Kry vir jou 'n taks, Thomas. Kry vir jou 'n taks, Thomas. Dis die produksie waarin ek en Dean John Smith speel by Aardklop. My karakter kry 'n prys vir lewensbydrae. O, en sy dress vir haar. En sy het 'n speech. Kyk, daai vrou is belangrik hoor. Al is dit net vir haarself. En Thomas, wel, hy is jonk en beïnvloedbaar. Jy weet wat ek bedoel. In elk geval, eintlik al wat ek wil sê is dat die fees 'n bietjie ekstra gaan kos, want ek moet 'n paar dae voor die tyd daar wees, aangesien dit my 'n rukkie vat om in daai kostuum in te kom en om die la en la grimering op te kry. Goed, kom ons kyk nou na enkele aanbiedinge op die feesterrein verhoog. Elandrey. Moes hy nie aan een of ander TV-sangkompetisie deelneem voordat hy famous geraak het, nie? Of het ek dit mis? Die heuwels fantasties. Hoe verwaand om grootse aardse natuurverskynsels te gebruik om jouself na te vernoem. Prime Circle. Manne, manne. Die woord prime, volgens die internet, beteken of first importance or main, of the best possible quality. Excellent. Oh, die eerste is. En om die punt rakende kwessies wat familieverhoudinge negatief beïnvloed, wanneer mense se egos te groot is en vol eie waan en selfbeheptheid en eintlik tog net so graag famous wil wees en daai en daai en daai af te sluit. En hier verwys ek spesifiek na myself in alle nederigheid. Erkenning is immers die eerste stap na genesing. Daar is ware, gerespekteerde aanbieders en gespreksleiers ook by die fees. Kyk net se prontheid met Kabous Meyering en Lorenza Eckhart in gesprek is daar. Ander aktuele gesprekke aangebied deur Netwerk 24 en FETSAS sluit in Mia Spies as gespreksleier rakende tegnologie in die klaskamer, die rol van KI. AI, KI, AI en selfone in skole. Hoe minder kinders vir hulself leer dink, hoe slegter is dit in elk geval vir die hele familie. Maar dis weer eens net my eie nederige, baie, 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 baie beskeie mening. Dan lei Gert van der Westhuizen ook 'n gesprek rakende die Bella-wet. 1 jaar later. Wat het ons geleer? Ek dog ons weet almal lankal al jare lank waarom bad heet Bella Bella en het vrede daarmee gemaak. Theo Foster se sake en Sauvignon sluit ook weer by ons aan. Miskien is dit een van die redes waarom my eie finansiële sake so beroerd lyk. Te veel Sauvignon dalk. Laat ek liefst bly fokus op Hermanus Pietersfontein se kat met die houtbeen. Die bekende voetsporeman, Johan Badenhorst, is een van die deelnemers aan 'n splinternuwe gesprekkereeks rakende motorsport. By 'n kunstefees nogal, né? Interessant. Ander dinge Ander dinge wat familieverhoudinge negatief beïnvloed is natuurlik geld. Meestal die gebrek daaraan. Hieroor kan Momentum regtig baie behulpsaam wees. Maar dis net terloops. En ook wanneer 'n eggenoot en 'n ouer te veel weg van die huis af is. As you can see, I'm in a hotel room. I'm in Johannesburg. I left. I'm here for an event. I'm doing some MC work for an event. And then, yeah, I go and visit some family now. It's so weird to be in Johannesburg and not have a house here to go to. Like, being in a hotel here is such a strange thing. It doesn't feel nostalgic because I'm actually here a lot. So there's no time to miss Joburg too much. But, it is a blessing to be out here and to be able to travel in and out because, so a lot of stuff still happens in Johannesburg. And I'm also going to come to Aardklop. Anyway, have a lovely day. I'm out off to dinner at my in-laws. And yeah, gonna have a lekker time. Cheers. Geniet dit. Buy your tickets now. Ruik een van julle iets? Ek dink dit is tyd vir 'n advertensiebreek. Ons onderbreek die normale uitsending met noodnuus. Kunsmisepidemie tref die land. Die suitjie is in Potchefstroom. Hier in die noorde het hulle die kuur ontdek, teater genees, musiek bevry, stalletjies kikker op. So, daar is hoop. Ja, Momentum Aardklop is die kuur. Kuns, gesprekke, alles. Belê in jou eie gesondheid en kom kry jou inspuiting teen kunsmis. Momentum Aardklop, want niemand fees wat ons fees nie. Dankie tog. Nou kan ons begin gesels oor dit wat hoop en oplossings bring. Maar net eers gou, moord en geweld is nie die antwoord nie. In die skreeusnaakse komedie Moord met 'n T, met onder andere Toby Cronje, word iemand wreedaardig vergiftig. So wat kan waarlik help? Gediggies lees. O, die pyngedagte. My kind is dood. Dit brand soos 'n pyn in my. Die mense sien daar niks nie van. Net God alleen weet hoe ek ly. Sy was so teer soos 'n vlindertjie. Sy het ligtig omheen geswerf. 'n Asempie wind kon haar vlerkies breek. En kyk wat er dood moes sy sterf. Kyk. Ek voel vere. Nee, ekskuus. Ekskuus. Belofte van vere. 'n Debuut musiekteaterwerk is gebaseer op Breyten Breytenbach se gedigte, as ook die roerende huldeblyk wat sy dogter Daphne Breytenbach tydens sy lewensviering gelewer het. Vervaardig deur die Iwe, met tekssamestelling deur Anna Davel, onder spelleiding van Philip Rademeyer, musiekregisseur Lorinda Hofmeyer, toonsettings van ons land se bestes en met onder andere drumroll Rolanda Maree, Ilse Klink, Schalk Joubert op basgitaar en David Klassen op perkussie. En wyl ons oor Breyten praat, sien uit na Verwelkingslied. Breytenbach se laaste toneelstuk geskryf in 2024 met die uitstekende Antoinette Kellerman. Ag nee man, julle weet dit geskryf nou daarso, Antoinette Kellerman. Kellerman is met twee N'e, okay? Met die uitstekende Antoinette Kellerman en David Minnaar. Met beeldskone ontwerp en regie deur Marie Borstlap. Dankie Suidoosterfees dat julle Momentum Aardklop vertrou het as medevervaardigers van hierdie pragtproduksie. So wat help nog? Boek lees. Ons kyk gou na enkele boekgesprekke by die ATKV Boekeoase by The Roots. Dis ook in Potch, hoor, moenie worry nie. Nathaniel gesels oor sy nuwe boek, Sweetie. Ja, slaan maar eerder hand op papier, Nathaniel, want jy is dalk nie juis Mr. Current Affairs nie. Niemand koop meer CD's nie, Mense kry die musiek vanaf wolke en so. Dit hang hier bo ons iewers en dan download jy dit of iets. Karlien van Jaarsveld praat, nie sing nie, oor haar boek Riviere in die Wildernis. Marita van der Vyver kom deel haar nuwe biografiese reisverhaal My jaar van vrees en vryheid met ons. Sien, ek sê mos, kom terug alle expats. Donald Trump is nie heel redding nie. En kom luister jy ook sommer maar Nathaniel, dalk verminder jou hinkering na Frankryk so effentjies. Mike Bolhuis gesels oor sy valskermbataljon verhale. Mike, ons is regtig bly jy is saam in Potchefstroom. Die polisie het regtig 'n bietjie hulp nodig. En omdat Mike so passievol is oor die bevegting van misdaad, veral teenoor vrouens, kinders en diere, kan alle families met probleme bloot hierby baat. Potch is gelukkig nie bekend vir sy bendegeweld en dwelmmisbruik nie, so daaroor hoef jy nie te kommer nie, Mike. En o ja, die produksie Seun is 'n verhoogverwerking van Dana Snyman se boek met Wilhelm van der Walt en Nico Skeepers wat die regie en ontwerp behartig. Vir baie mense was die 1980s die tyd van braaivleis, rugby, sonskyn en Chevrolet. Vir baie ander was daai jare bitter anders. Die tyd van PW Botha se vinger, van die voëlvrytoer, AWB saamtrekke, onderhandelinge en die laaste dae van diensplig. Ai, Dana was oneervol uit die weermag ontslaan. Goeie werk, Dana, ons is trots op jou. Sprokies. Vir die hele familie om saam te lees en in te glo. In The Incredible Journey of Tinkerbell van Tonder vertel Amanda Strydom die aangrypende storie van 'n weeskind se omswervinge en soeke na haar kom vandaan in hierdie moderne sprokie. Ook met Koenraad Raal op die klavier en as musikale regisseur. Dankie tog. Hoe sou 'n onmusikale regisseur dan nou deug? Goeie eetgewoontes. Dis natuurlik ook deel van die oplossing vir families met probleme. Vat nou maar die piesangskille wat op die feesterrein verhoog gaan optree. Klink mos nou of die manne verstaan van gesond eet. Rikus Nel tree ook daarop. Manne, dis 'n voorreg om 'n harde kool te deel. Lekker man, lekker 'n vuurtjie met 'n lekker vleisie en seker daarom 'n slaaitjie. Al die bloedbroers bymekaar. Dis die manne se stories oor die dag se jag. Ah, o, so die vrouens maak die slaai. Of hulle is anyway nie eers saamgenooi nie. Nee wat, miskien is hierdie dan nie noodwendig een van die oplossings nie. Maar kom ons gaan aan. Ja, hier sy. Lekker lag. Vir onsself, vir mekaar. Dit kikker mos nou familie fiasko's op. Margit Meyer-Rodenbeck, liewe hemel, alweer sy. Ja. Margit Meyer-Rodenbeck, Dion Lotz en Gary Naidu bring Rafiq Mammon se Rondom Tali. In hierdie komedie, nie vir die konservatiewes nie hoor, is Mahesh Maharaj 'n verhoudingsterapeut. Ek dog hy's 'n cricketspeler, maar okay. Mahesh Maharaj is 'n verhoudingsterapeut met sy alternatiewe metodes in 'n sessie met Olivia en Ellen om hulle huwelik te red nadat Olivia vir Ellen op die kombuistafel gevang het met 'n ander vrou. Sien mense, as die gesinsprobleme opduik, soek net hulp, professionele hulp. Okay, so hulle sê vir my Olivia, werk aan jou huwelik. Probeer dit red. Want sien my man, Ellen. So, hoe gaan ek dit mooi sê? Hy het sy manlikheid herbevestig. Ja, lieflik. En toe betrap ek hom op heterdaad op die kombuistafel. Maar werk in jou huwelik, Olivia, werk in jou huwelik. Yes. En wel, toe besluit ek, okay, kom ons werk in my huwelik en ek bel 'n huweliksterapeut gegoogel. Kry ek so Indian man, ek dink, let's spice it up. So baie onortodokse, ja, ekskuus, is die water. Dis nie net water nie, ek moet 'n bietjie vol kou anders moet ek deur die lewe kom. Met Ellen en Mahesh, dit is nou my huweliksterapeut. En hy laat ons chant en hy laat ons is baie fucked up. Okay, julle ontmoet ons in rondom Tali merry-go-round, is alles behalwe fucking merry, in sessie nommer 3 by Mahesh. Nou besluit jy of ons huwelik gaan hou. Mel die storieverteller, internetsensasie. Mel deel uit eerstehandse ervaring stories vanuit die elektroniese oerwoud vol aandagsoekers en liggelowiges. Die stories is blykbaar alles waar. Wel, so sê Facebook, en ons almal weet wat op die internet staan is 'n feit. En boonop gaan ons uitvind dat Mel kan sing ook. En daarom speel en sing sy saam met Corlia Botha, wat gelukkig regtig kan sing. Hulle speel saam in Trou. Hoe van pas vir ons episode vandag? Jy hoef nie 'n ring aan die vinger te hê om te kan gesels oor troues nie. Ons almal was al by een, of dit nou sef, styl, kitsch of regtig grof was. Troues is die broeiplek vir nuwe liefdes en vir familielede se grootste skandes. Desiree Gardner en Hannes van Wyk kom kuier met Magda Lou en haar Erard. How low can you go? Hoorie julle, nee, dis 'n helse storie. Kyk, Potch het mos aardklop. Dis 'n fantastiese ding, die fees pa aardklop. En dit is tog so lekker, die mense daarmee kuier lekker saam met dit. En dis wanneer jy weer warm voel. Ja. Jy weet so na die winter. So in elk geval, ons gaan daar wees. Ons gaan ons gaan op die verhoog daar saam met die kinders en ons gaan lekker met hulle gesels. Ons gaan act. Ons gaan bietjie act, ja. O, nie dat ek kan nie. Wat is die konsert se naam? Magda, Erard, low can you go? Want hy kom saam, So, ag, julle moet kom kyk vir ons, my kinders. Aardklop. Is Martie en Sarah nog aan die Potch? As hulle is, moet julle hulle nooi. Hulle het gebly daar in daai... Hulle is in Klerksdorp. Nee, hulle het gebly in daai kuldesak daar so. En met Klerksdorp is ook naby Potch. Ja, almal kom. Net buite, Sannie. Ag, ek kan nou nie onthou. Okay, maar kom kuier, ons gaan vir julle wys. Bye! Ag, as iemand weet of Martie en Sarel nog in Potch bly en of hulle toe wel geïmmigreer het na Klerksdorp, laat tog net vir Magda weet. Goeie musiek help ook altyd. Hoe die familielede se smaak ook al mag verskil, sien onder andere uit na die NWU Skool vir Musiek se Potchpourri. Potchefstroom se geliefde jaarlikse variëteikonsert. Vanaf die elegantie van klassieke instrumentale werke, die drama van opera, die flair van musiekteater en 'n ruimskeet humor. So of jy nou 'n deurwinterde konsertganger is of net lus is vir iets besonders, Potchpourri het iets vir elke smaak. Kom ervaar 'n kosbare Potchefstroom tradisie vir die eerste keer op die nasionale verhoog. Die Charles Du Plessis Trio se Bach en Beatles. Ag nee, wat man, ek hoef mos nou niks hieroor te sê nie, koop net julle kaartjies. En dan, vir later die aand ontspan, sluit aan by ons jam-sessies, saamgestel en saamgeflans net daar voor jou oë, met Leon Grop as hoofkonfytsmeerder. Die Aardklop jam-sessies is 'n aardskuddende, onvoorbereide, ongebreidelde, skiet hom uit die heup jam-sessie met my, Leon Grop, en medekunstenaars wat desperaat genoeg is vir 'n bietjie aandag en ligtheid. So ek het elke aand 'n ander musikale gas op die verhoog in die vorm van 'n bekende musikant en dan nooi ons sommer niks vermoedende musiekkollegas so uit die gehoor uit om te kom saamspeel. So dit is regtig 'n dik konfytsmeer sessie. Geen repetisies vooraf nie. Ons het elke aand 'n vet jol op die verhoog en dit was verlede jaar 'n groot sukses. So sien julle dan nou weliswaar hierdie jaar by die Aardklop Jam sessies by Aardklop. Dit is nou vir daai feesganger wat na die dag se verrigtinge nou nog so 'n bietjie Fit in hom het. En maar nou nie noodwendig lus is vir die gebler van die feestery nie. So kom maak 'n draai, sien julle daar. Altyd ook maar 'n klein bietjie desperaat vir aandag, Leon Grop. In elk geval, onverklaarbare skoonheid is wat die visuele kunste ons laat ervaar. Onder kuratorskap van MC Rood kan ons almal meegevoer, ontroer en tot stilstand kom deur onder andere die volgende uitstallings. Jaco van Schalkwyk se solo-uitstalling Corpus Naturae. Daar is ook Red Martyn se solo-uitstalling Hallusinasies van die Vaal. Dan is daar Nothing Last Except This. 'n Groepsuitstalling ondersoek die ineenstorting van gesondheidsorg na die onttrekking van buitelandse hulp, maar ook die veerkragtigheid en informele oorlewingsnetwerke wat ontstaan wanneer wêreldsteun verdwyn. Ashes to Ashes, stof tot stof. Hierdie groepskeramiekuitstalling ondersoek die dood as die groot gelykmaker en laat ons nadink oor die lewe, empatie en die universele menslike ervaring. Kutlwano Monyai se solo-uitstalling Absolute Stillness is 'n ondersoek na stilstand te midde van chaos, waar hekel en kleurgebruik dien as helende praktyk en visuele taal vir balans en innerlike vrede. En dan vir die beste oplossing ooit, spesifiek vir mense met huweliksprobleme, en dis in elk geval die meeste van julle, dink ek. Anyway, na jare se gesmeek en pleit is hulle terug. Vir die eerste keer op die verhoog. Willie Esterhuizen en Lis Meyering met Molly en Wors. Die geheim van 'n suksesvolle huwelik is 'n geheim. Okay. Dit help nou sweet blou boggerol. Julle moet maar kaartjies koop by Webtickets die jaar, hoor, en self kom kyk. En dan, as niks anders help nie, as letterlik niks anders help nie, geld fix alles, alles. Raadpleeg Momentum, vanaf versekering, beleggings, gesondheidsversekering, lewensversekering, korttermyn, ag eintlik maar net algehele finansiële beplanning. En onthou, Momentum Aardklop 7 tot 12 Oktober is die antwoord. Die kuns van fees binne familieverhoudinge. Aardklop.co.za het al die inligting. Okay julle, tata, lekker aand. Nice om julle weer te gehad het. Lekker, julle was uitstekende gehoor. Jawel, nou het ek 'n glas Hermanus Stiglersfontein nodig. Is daar nog, sê net vir my, daar is nog asseblief. Dankie tog. Gooi vrou, gooi. Ja, okay, dankie. Ja. Dit was verskriklik en hy gehoor. Hierdie hemel. En die gesukkel, jy weet nie. Mense van die ag nee regtig. Ek kan nie so werk nie, ek kan nie so werk nie. Ek kon dit beter onderspeel.